Iemand sê eendag vir my, jy kan nie na die Here toe kom met al jou behoeftes nie. Die klein dingetjies moet jy maar eerder self uitsorteer. Die Here is baie besig. Maar die woord leer ons dat die Here sê ons kan alles na hom toe bring en ons kan met vrymoedigheid na hom toe kom met ons versoeke. Hy sê daar vir ons in Hebreërs 13 vers 6: Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my 'n helper. Ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Ons kan na die Here toe kom met al ons behoeftes. Ons kan met vrymoedigheid na die Here toe gaan. Wanneer iemand vrymoedigheid het, dan beteken dit eerstens dat hy ken die persoon. Jy het meer vrymoedigheid as jy na iemand toe gaan wat jy ken. So wanneer ons God ken, dan kan ons met vrymoedigheid na hom toe gaan, omdat ons weet dat hy vir ons 'n helper. Tweedens sal jy na iemand toe gaan met vrymoedigheid omdat jy weet hy kan jou help. As hy jou die vermoë het om jou te help, jy gaan tog nie iemand vra vir R1000 wat geen geld het nie. So ons weet dat God sê dat al die skatte behoort aan hom. Al die rykdomme van die wêreld behoort aan hom. En daarom kan ons met vrymoedigheid na hom toe gaan, want ons weet hy wil ons help en hy kan ons help. En dan derdens sal jy weet dat iemand sal bereid wees om jou te help, dan het jy vrymoedigheid. Jy gaan tog nie iemand vra vir iets as jy weet hy gaan nee sê nie. God wil vir ons gee. Hy gee die beloftes in sy woord dat alles wat ons vra in sy naam, dit sal hy vir ons gee. Dat ons kan al ons behoeftes na hom toe bring. Ons kan alles vir hom gee. Ons kan alles aan sy voete kom lê en hy gaan vir ons uitkoms gee. Kom na die Here toe met vrymoedigheid en weet dat hy vir jou 'n helper is. Die Here wil jou help. Lê jou behoeftes aan die voete van die Here. Gee dit vir hom en dan vat jy jou oorwinning, want die Here wil jou help. Hy wil jou help. Hy sê daarso, ons kan met vrymoedigheid weet hy wil ons help.